Wat moet ek doen terwyl ek wag? Nommer 3. This goes without saying, maar kom ons sê dit. Hou jou oë op Jesus. Hou jou oë op Jesus. Hebreërs 12 vers 1 tot 3 en die sleutel kom eintlik in die laaste deel in vers 3 en julle gaan hom nou sien. So vers 1 sê, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, dit verwys na hoofstuk 11 wat al die mense wat reeds gesterf het, nou haal al die geloofshelde uit, maar op 'n manier kyk gou om jou, kyk net gou om jou. Maak net jou kop soos 'n skilpad, kyk om jou. Hierdie is ons geloofshelde wat vandag leef. Hierdie is die mense wat saam met ons die Here dien. Ons is almal in dieselfde bootjie. Ons is besig om saam te werk vir die Here. Terwyl ons so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons maklik verstrik. So ons moet elke las afgooi, nie net die sonde nie, maar die alle ander laste ook, jou bekommernisse, die goed wat jou die hele tyd terughou, die goed wat maak dat jy nie vir die Here kan leef nie. Gooi dan goed af, raak ontslae daarvan. En gaan verder en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Wat moet ons doen? Die oog gefestig op Jesus, want hy is die begin en die volleinder van ons geloof. En dan vers 3, hou hom voor oë, dis Jesus, dan, maar ek gaan laat julle daai dan saam met my lees, is dit reg, op die telling van 3 lees julle hom saam met my, 1, 2, 3, dan, wat sal nie gebeur nie? Ons sal nie uitsak nie. Ons sal nie uitsak nie. Weet julle wat sien ek so baie? Ek kyk oor die laaste 15 jaar. Ek kyk so oor die laaste 15 jaar. Nou, ouens, julle moet verstaan. Toe ons die kerk begin het, was al 40 mense. Al was 40 mense. Daai eerste 40 mense, hulle het gehou van die kerk wat 40 mense is. Meeste van hulle het gehou van die kerk wat 40 is. Sam, arm ou arm. Want jy was arm, hoe gereeld saam gekuier? Ons het baie gekuier, Johan, onthou hoeveel wimpy breakfast het ons gehad, nê? Ons het baie gekuier, maar soos die gemeente gegroei het, kon ek nie met almal kuier nie. Nou, Aram, baie ouens hou van 'n kleiner gemeente en ongelukkig het 'n paar van hulle geskuif na ander kleiner gemeentes. Ek praat nie van hulle nie. Hulle dien nog steeds die Here, ken meeste van hulle, hulle is net so lief vir die Here. Maar daar's 'n klomp mense wat met die tyd uitgeval het, lou geraak het, afvallig geraak het. En daai breek my hart. Dit breek my hart. Ek moet vir julle sê as predikant, waar is die mense wat hier moet sit? Hoekom is hulle nie hier nie? Waar is die mense? Hoekom het hulle afvallig geraak? Hoekom het hulle, en praat nie van mense wat nou na ander gemeente toe is, omdat die groter gemeente nou nie meer vir hulle werk nie. Dis oké. Dis nie lekker nie, ek moet vir julle sê. Julle moet nie weggaan nie, oké? Kyk vir die ou langs en sê, moet nie weggaan nie. Ek hou julle dop, hoor. So ek praat nie daarvan nie, ek praat van ouens wat heeltemal afvallig geraak het, en hulle is lou. Moenie dit doen nie. 'N Wagtydperk kan maklik dit aan jou doen. 'N Wagtydperk kan maklik maak dat jy uitsak. En dis hoekom jy, ouens, ek kan nie veroorsaak dat jy geestelik groei nie. Ek kan dit nie veroorsaak nie. Ek het dit al gesê. Ek kan die beste boodskap preek elke Sondag, maar as dit die enigste voeding is wat jy kry, is jy in die moeilikheid. Net soos die ou wat hier eet by Tygerberg, en sy eet die beste ete elke Sondag na kerk, maar hierdie week eet hy niks nie. Hy gaan doodgaan. Gaan 'n mens dood as 'n mens net een keer 'n week eet? Ek weet nie, ek gaan dit nie probeer nie. Maar geestelik gaan jy sukkel. En dit is so. En jy weet, jy sit in die lewe en ek weet, 'n klomp van ons het ons eerste eiendom gekoop in COVID toe die rentekoers laag is. En nou knor dit. Wel, vir ons wat ons huise voor die tyd gehad het, ons het gewoond geraak aan die laak, dit knor maar net dieselfde, nê. En nou is dit moeilik, want die rentekoerse is hoog, inflasie is hoog, en die werk, en daar's mense wat hulle werke verloor, is 'n moeilike tyd. En al daai goeders kan maak dat ek my oë van Jesus afhaal. En ouens, ek pleit by jou, hou jou oë op Jesus. Moenie jou oë op my hou nie, moenie jou oë op die kerk hou nie, hou jou oë op die Here Jesus. Want wat sê Hebreërs 12 vers 1 tot 3? Dit sê, hou hom voor oë, dan sal jy nie moeg raak en uitsak nie. Mense wat moeg raak en uitsak, is nie omdat die kerk iets verkeerd doen nie, is omdat hulle hulle oë van die Here Jesus afgehaal het. Dis wat Hebreërs sê, is nie wat ek sê nie. Daarom, ouens, moet ons seker maak, want dis oor begin, ek is lekker aan die brand vir die Here, en dan soos tyd aangaan, dan breek dit my geloof stukkie vir stukkie af, want my oë is nie meer op die Here Jesus nie. So Hebreërs 12 vers 1 tot 3, hou jou oë op die Here Jesus. Dink terug aan Petrus, onthou julle Petrus se storie? Toe hy die boot sit en sê, Here, as dit U is, wat sê hy toe vir Jesus? Laat my op die water loop. Ek hou van Petrus. Weet jy, ek sou regtig
van al die goeders waarin ek kon dink terwyl ek in die boot sit, sou ek nie gedink het om dit vir Jesus te sê nie. Wie sou net dit ding? Maar hy sê dit, Here, laat my en Jesus sê vir hom kom. En wat gebeur? Kry dit reg? Ja. Terwyl hy sy oop Jesus hou. En wat sê die vers? Toe het hy na die golwe gekyk en gesien hoe groot die golf is en wat gebeur toe? Toe sink hy. Hoekom? Want sy geloof het begin krimp. Omdat sy oë op die golwe was en nie op die Here Jesus nie. En hier is 'n belangrike les. Weet julle, hierdie klink nou soos 'n sonnaskoollesie. En tog mis soveel gelowiges dit. Hulle mis net hierdie ding. Hulle oë is van die Here Jesus af op ander goeders en dan sink hulle. So, ek en jy moet ons oë op die Here Jesus hou.